welkom by vandag se MKidz online. Ons hoop regtig julle geniet dit saam met ons. Het jy al ooit daai frase gehoor? Just trust me. Jy wil nog 'n verduideliking hê. Jy wil nog antwoorde vir jou vrae hê, maar al wat jy kry is hierdie frase. Just trust me. Vertrou my net man. Soms sit die persoon nog 'n stukkie by sodat jy 'n sogenaamde rede het om hom of haar te vertrou. Trust me, I'm a doctor. Of trust me, I know what I'm doing. Partykeer gee dit vir jou die rustigheid wat jy wil hê as daar iets groots in jou lewe gebeur of moet gebeur. Maar nie altyd nie, né? Noag moes iets massiefs doen. Hy moes 'n ark bou toe dit nie sin gemaak het dat 'n boot enigstens nodig was nie. Dink daaraan. Wie bou 'n huge boot in die woestyn? Dit maak net nie sin nie. God kom basies na Noag toe en sê: "Trust me." Die verskil is dat dit God is wat vir Noag sê: "Vertrou my," want God kan vertrou word. Noag het daagliks met God gepraat en gehoor wat hy sê en bietjie verstaan. En so het sy vertroue in God en sy plan gegroei. Mense het vir Noag gemak en lelike goed gesê. Ek kan net dink elke keer as daar 'n kommentaar van iemand afgekom het wat sê: "Ag, simpel Noag, jy het dit toe nou heeltemal verloor, my ou." Dat God vir hom fluister: "You've got this. Luister net na my stem. Dit maak nie nou sin nie, maar glo my, die reën kom." Ek kan imagine hoe God vir Noag verduidelik: "Noag, hierdie kamer moet groter. Dit gaan ongemaklik raak vir al die diere na 'n week of twee." God is teenwoordig. Hy breek nie net die nuus en ontdek om later weer terug te kom nie. Nee, hy is heeltyd by Noag en ook by jou. Op die ou end sit Noag en sy familie en al die diere vir die heel eerste keer en kyk na die reënboog. Hulle is veilig. Hulle het die vloed oorleef omdat Noag na God geluister het. Dis amper soos daai end of the world tipe flieks waar 'n handjie vol mense dit op die ou end maak. Hulle moes ongelooflik verlig gevoel het. Weet jy wat? Ek dink Noag het op hierdie punt gedink: "Dankie tog dat ek na God geluister het. Dit maak sin om na God te luister, selfs wanneer dit wat hy vir jou sê nie heeltemal sin maak." Daarop sê God vir Noag: "Ek het besluit om alle lewende wesens te vernietig, want dit is gevolg van hulle dat die aarde vol geweld is. Ek gaan hulle almal verseker tot niet maak. Jy moet 'n groot ark van goeverhout maak met verskillende vertrekke binne-in. Verseël dit binne en buite met teer. Dit moet 135 meter lank, 22,5 meter breed en 13,5 meter hoog wees. Voorsien dit van 'n dak waarvan die nok 45 cm hoog is. Dit moet 3 verdiepings hê en 'n deur aan die kant. Let op, ek gaan vloedwaters oor die aarde laat kom wat elke lewende wese onder die son sal uitwis. Alles op aarde sal doodgaan. Maar met jou maak ek 'n verbond. Jy, jou vrou, jou seuns en hulle vroue moet ingaan in die ark. Van elke soort dier moet jy 'n paar, 'n mannetjie en 'n wyfie in die ark besorg sodat hulle saam met jou die vloed kan oorleef. 2 van elke soort voël en dier, klein en groot, sal na jou toe kom. Jy moet hulle in die ark aan die lewe hou. Maak seker dat jy genoeg kos inlaai vir jou gesin en vir al die diere." Noag het presies gemaak soos God hom beveel het. Wanneer God sê "vertrou my," kan ons dit maar doen. Dit is die sinvolle, regte manier om dit te doen, want God kan vertrou word. God weet wat hy doen, nog baie meer as wat mense weet. Mense kan dit soms met hulle sterk opinies of selfs afbreekende woorde dit moeilik maak om gehoorsaam te wees aan God. Hulle stemme is dikwels so hard dat dit moeilik is om God se stem te hoor. Dis maklik om te vou onder groepsdruk of om te word soos wat almal is, omdat hulle soveel het om te sê en soveel druk op jou sit om saam met die stroom te gaan.
Noag se storie wys ons dat mense nie altyd kan sien wat God sien nie. En dat het sin maak om eerstens na God te luister, selfs voordat jy heeltemal verstaan wat hy van jou vra. Jy kan hom maar vertrou, want hy is God. Hy het reeds die groter prentjie in gedagte. Hy sien reeds hoe hy jou kan help en lei. Hy wil hê wat goed is vir jou en weet dat selfs die moeilike proses op pad daarheen die moeite werd is. Hy lei jou elke dag om meer te hoor, sien en te verstaan soos wat jy saam met hom tyd spandeer, gesels en die lewe aanpak. Die uitnodiging om saam met God te bou is ook vandag vir jou. Ek dink daarom nie jy sal 'n boot hoef te bou nie, maar jy bou aan die lewe. Jy bou aan die wêreld saam met God, sodat mense sy liefde kan sien en voel. Alles vir U, want U is almagtig. U is almagtig. Deur my eie krag en wil, kan ek nie meer nie. Kan ek nie meer nie. Want U sien die groter plan vir my. My knieën voor U roep ek uit. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor op my, vou my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Want U is almagtig. U is almagtig. Deur my eie krag en wil, kan ek nie meer nie. Kan ek nie meer nie. Want U sien die groter plan vir my. Op my knieën voor U roep ek aan. Met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, kom vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor op my, vou my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Minder van myself, meer van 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 U. Hier is ek hier, met my arms uitgestrek voor U. Hier is ek hier, vat my hand, kom neem my hier. Hier is ek hier, voor op my, vat my soos U wil. Hier is ek hier, voor U. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons kom ontmoet en dat U ons leer en lei en dat ons kan luister vir U stem. Dankie dat U weet wat goed is en wat reg is en wat nodig is en dat U die groter prentjie het. Leer ons om U te vertrou en die elke dag die volgende tree saam met U te neem. Dankie dat U so lief is vir ons. Amen. Baie julle.